Hallo en welkom by vandag se video. Ons gaan gesels oor die belangrike rol wat bestuurders speel in die handhawing van inligtingintegriteit. Jy sal leer hoe hulle help verseker dat data akkuraat, konsekwent en betroubaar is regdeur die organisasie. Kom ons begin. Die daarstelling van beleide, die versekering van datakwaliteit, etiese gebruik en sekuriteit is die sleutel tot verantwoordelike databestuur. Vestiging van beleide beteken die skep van riglyne vir data-integriteit en nakoming, soos die vaststelling van standaarde vir data-invoerformate. Versekering van datakwaliteit behels die identifisering en regstelling van onakkuraathede, soos die auditering van finansiële rekords. Die bevordering van etiese gebruik moedig verantwoordelike datahanteringspraktyke aan, soos geïllustreer deur werknemers op te lei oor die belangrikheid van die beskerming van kliëntedata. Die implementering van sekuriteitsmaatreëls beskerm data teen ongemagtigde toegang of korrupsie, soos die gebruik van enkripsie om sensitiewe inligting te beveilig, beide in berging en tydens vervoer. Dankie dat jy ons video gekyk het oor die rol van bestuurders in die handhawing van inligtingintegriteit. Bestuurders speel 'n sleutelrol om data akkuraat, betroubaar en veilig te hou. Sien jou volgende keer.